In hierdie tyd van die jaar, as jy reg deur Pretoria ry, word jy oral gegroet deur die strate wat so pragtig geklee is in pers. Dis asof die jacarandas die hele stad van Pretoria in 'n koninklike kleed hult. En maak nie saak hoeveel keer jy dit al gesien het nie, dit bly altyd asemrowend. Nou, die kleur pers het in die antieke tye nog 'n besonderse betekenis gehad. Die perskleurstof wat hulle gebruik het, bekend as 'n etiriese pers, is gemaak van die slijm wat hulle gebruik gekry het van die murekslakke wat in die Middellandse See voorkom. Nou, dit het honderde van hierdie klein slakke gevat om net 'n klein bietjie kleurstof te maak wat pers nogal skaars en ook baie duur gemaak het. En slegs konings of hoë amptenare kon dit bekostig. In die Bybel was pers toegewy aan koningskap of priesterdom of items wat vir aanbidding gebruik was. As ons lees in die Bybel dat Mordegaai met 'n koninklike gewaad van pers geklee was, of dat die ryk man in Lukas 16 elke dag pers gedra het, dan wys dit vir ons hoe verhewe en groot gesog was hierdie kleed. Nou, die jacarandas se perskleed is amper vir my soos 'n skildery van iets wat eens baie eksklusief was. Dit laat my dink, soos die jacarandas nou hierdie koninklike kleur vrylik oral om ons versprei, is ons ook vrylik genooi om deel te wees van 'n koninklike familie. En soos met 'n koninklike familie of soos met die royal family, is daar sekere verantwoordelikhede gebonde aan die voorreg om deel van hierdie familie te kan wees. Hulle het gewoonlik streng gedragskodes en leef onder verskriklike hoë verwagtinge. Elke lid van die familie verteenwoordig die familie en of ook die koninkryk en dra daarom die verantwoordelikheid om sekere standaarde te handhaaf met hoe hulle leef en hoe hulle aantrek en hoe hulle praat en hoe hulle optree. Nou, ek en jy, ons as kinders van die allerhoogste koning, is ook geroep om koninklik te wees, daarom die kroon. Maar anders as aardse koninklik is, word ons nie deur sulke uiterlike gedragskodes beperk nie. Ons koning vra nie vir ons vir uiterlike fasades of modes of klere nie. Hy vra slegs vir 'n hart wat getransformeer is om soos hy te leef. Hy roep ons om in liefde en nederigheid en in genade te leef. Om deur ons dade en ons woorde te wys wie ons ook verteenwoordig. Jy is 'n prins of 'n prinses van die allerhoogste God, die allerhoogste koning, en jou hart moet die koninkryk weerspieël. 1 Petrus 2 vers 9 sê, julle is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom, wat julle uit die duister geroep het, na sy wonderbare lig. Ons word geroep om die karakter van ons koning in die wêreld te weerspieël. Net soos die jacarandas met hulle helder pers kleur iets besonders is om te aanskou, word ons geroep om iets besonders te wees, om koninklik te wees in 'n wêreld wat dikwels vir jou probeer sê dat jou waarde lê hier of daar, of om jou waarde af te speel dat jy dit ergens anders gaan soek. In so 'n wêreld word jy geroep om koninklik te wees. So, daar wil jy hierdie week miskien 'n jacaranda gaan sien, of dalk net ietsie pers gaan oplet. Onthou, dat jy is deel van die allerhoogste familie, en jy het 'n koninklike roeping en verwagting op jou lewe. So, hierdie week, wees koninklik. Tot die volgende keer.